Goeiemôre. Dis 'n wonderlike lied wat ons kan sing en sê bind us together, Lord, with cords that cannot be broken. En ons leef nou in 'n tyd waar ons nie fisies by mekaar kan wees nie, maar hierdie band bly nog steeds saam tussen ons. En dit is nie net 'n videoklip of net ons wat ons so kan saam rond die woord sit nie, maar dit gaan oor meer as dit. Die woord van Here sê die liggaam van Christus is saamgevoeg, elke lid het sy plek. En elke van julle het 'n plek binne die liggaam. En alhoewel ons dink dat die kerk miskien ontbind het en weg is hierdie kerk nog steeds een. Is die liggaam van Christus nog steeds een en kan ons funksioneer. In ons geloofbelydenis hoor ons so gereeld hierdie woorde, ek glo in die algemene kerk en ek glo in die gemeenskap van die heiliges. En wanneer ek na die wêreld vandag kyk, dan besef ek net meer en meer dat daai prentjie het so 'n bietjie verander. Ons lewe in 'n ander era waar die samekoms van die heiliges nie noodwendig, die gemeenskap van die heiliges nie noodwendig 'n samekoms van die heiliges is nie. My gemeenskap is nog steeds daar. Ons lewe in 'n tyd waar ons miskien kyk na die kerk as 'n plek waar ons altyd gedink het by mekaar kom plek, die gebou, maar die kerk het meer mens geword, meer 'n organisme geword as 'n organisasie in hierdie tyd. En dit is so wonderlik om dit te sien. En die kerk het opgestyg in hierdie tyd om die woord van die Here nog steeds uit te brei en te verkondig in soveel kerke waarmee ek Facebook vriende was, het skielik sien elke Sondagoggend hierdie een is live, daai een is live. En dit is so lekker om te sien dat die predikante en die leiers, die geestelike leiers van ons land en van die wêreld het opgestaan en they rise to the occasion en het 'n verskil begin maak. En so spreek hulle elke Sondag die woord. Reg oor die wêreld kan ons dit op Facebook sien, op YouTube word dit gelaai. En dit is so lekker om te weet dat die woord van die Here nog steeds by die gemeentes uitkom. As mense daartoe toegang het, daar word WhatsApps gestuur, daar word bemoedigende versies uitgedeel. Elke dag word daar met mense kontak gemaak. En ek is so opgewonde oor die kerk as sulks, maar ek dink die kerk se hele rol het verander. In die ou dae het altyd mense gesê, as hy nie net fokus om sy kerk, sy gemeente te bou nie en sê hy het 'n koninkryksvisie gehad. En ek dink ons staan nou in 'n plek waar die kerk geforseer is om buite sy denominasie net te kyk en te sê, maar weet jy wat, ons kyk na die koninkryk van God, ons kyk na die wêreld, die ploegveld, die plek waar die oes ryp is, met die arbeiders min is. En die kerk het groter geword. Ek het hierdie strokiesprent gesien van waar die duiwel so na die aarde kyk en vir God sê, weet jy, ek het jou kerk toegesluit. Hy sê, nee, ek het eintlik net meer kerke nou opgemaak, en elke huis is daar nou 'n kerk. En verder ook gelees van die kerk wat hulle sê, maar die kerk se deure is toe, maar hy is nie gesluit nie, hy is net ontplooi. Die kerk is daar buite en is besig om verskil te maak. Maar die kerk soos ons hom geken het, bestaan nie meer nie. Sondag is die ritueel wanneer ons by die kerk kom ons stap ons by die kerk se deur in en dan is Stefanie groet en Frans is daar en almal is vriendelik. Jy kom in as rustige musiek wat speel en jy sien al die bekende gesigte en 'n paar vreemdes. En dan gaan sit jy maar op 'n plekkie, behalwe as jy maar anders op jou plek gaan sit, dan soek jy maar 'n ander plekkie vir jou. En dan sit jy in die kerk en jy voel deel van die liggaam van Christus. Jy voel tog deel. So baie keer het besoekers gevra, wat staan uit binne 'n gemeente as jy instap? Hulle sê wanneer jy ingestap word sonder dat mense jou veroordeel, sonder dat jy voel tuis binne die gemeenskap. En dis waar ons eerste woordjie behoort ingekom by ons 4 woorde behoort, beleef, bedien en bereik. En my vraag is vandag, hoe kan ons nog steeds daai selfde kerk wees sonder die kerkgebou? Hoe kan ons nog steeds die vriendelikheid by die deur ervaar sonder om kerk te kom? Hoe kan ons, wanneer ons by die kerkgebou instap, waar ons aanvaarding en waar ons liefde kry, waar ons voel ons hoort, hoe kan ons dit nog steeds kry sonder die kerkgebou? En hierdie liedjie wat ek nou gespeel het, is daai liedjie wat sê bind us together. Daar's 'n band tussen ons wat nie noodwendig 'n fisiese aanraking nodig het nie. Dis 'n band wat deur een gees gebou word, wat die liggaam van Christus saambind. En hulle sê hierdie liggaam saambind met verskillende lede. Elke lid het sy rol, elke lid het sy plek.
En net so het elkeen van julle het 'n plek binne die liggaam van Christus. En wanneer ons nie by die kerkgebou by mekaar kom nie, beteken nie dat hierdie liggaam minder liggaam is nie. Inteendeel, dis meer liggaam nou as ooit tevore. Want die liggaam is besig om te funksioneer en nie net te sit nie. En ek wil julle uitdaag, daar waar julle is, wil ek die vraag vandag vra, wat van jou? Ek haal my hoed af vir die predikante, en ek haal my hoed af vir geestelike leiers wat 'n verskil maak. Maar wat van jou as gemeentelid? Wat van jou as kerkraadslid, of kinderbediening, of musikant, of wie jy ook al is binne die gemeente? Wat van jou waar jy nou is? Is jy minder liggaam van Christus daar, of is dit juist die meer liggaam van Christus is daar? Jy sien, ons is nou in die markplein. En wanneer jy in die markplein is, dis waar Jesus die meeste van sy tyd gespandeer het. Nie in die kerk nie, in die markplein. Daar het hy sy gees ontmoet, daar het hy hierdie vrou wat 'n bloedvloeiing gelei, daar het hy die mense ontmoet en het mense aangeraak daar. En dis waar hy vir ons gewys het, dis waar ons liggaam van Christus moet wees. Maar wat bring jy na die tafel? En my vraag is vandag, moenie agteroor sit is dat hierdie tyd nie verbygaan nie. Moenie moedeloos word. Wees jy die een wat na die tafel toe kom om 'n verskil te maak? Wees jy die een wat sê, maar ek gaan nog steeds voortgaan met dit wat ek by die kerk ontvang het, wil ek hier ook ontvang. Ek gaan die kerk se hele liturgie, soos hulle sê, gevat. Ons kom by die kerk in, ons voel tuis, soos net gesê ons behoort, en dan open ons met gebed, en ons sing, ons praise and worship, ons gaan by die Here, en vind dit nog steeds plaas by U? Is daar nog steeds tyd wat U maak, as 'n persoon, of as 'n individu, of as 'n gesin, of wat ook al, maak U tyd self met God om hom te aanbid en hom te loof. Dit hoef nie noodwendig met musiek te wees nie, dit kan enige manier wees, maar ons moet God se naam groot maak, waar ons nog steeds is, dit deel van liggaam van Christus wees. En dan hoor ons die woord, maar die woord moet nie gehoor word. Die woord van die Here leer ons, dat ons moet die woord ondersoek. Selfs wanneer ons prediking gee, as kerkleiers, is dit nog steeds die plig as kind van die Here, om die woord te gaan ondersoek. En dit werk nie net dat ons dit die kerk doen, dit moet by die huis ook gebeur. Wanneer ons hierso kom, en wanneer ons uit mekaar het gaan, dan wens mekaar altyd die beste toe vir die week. Selfs wanneer iemand verjaar, ek het nou vandag gister mense geluk gewens, en ek is so bevoorreg, al die pakkies lê by die kerk, en ek sal nou namens al elkeen nog maar 'n pakkie geniet hier, so voordat al die chocolates nou verval. Maar weet jy wat, ons moet nog steeds erkenning gee vir mense verjaar. Ons moet steeds daar wees vir mense wat deur moeilike tye gaan. En dis nie net die kerk, die pastoor se verantwoordelikheid, maar dis die liggaam van Christus. Want hy sê hy het bedieninge binne die liggaam gegee, om juist die liggaam toe te rus, maar ook saam met dit wil hy die liggaam bemoedig, en hy wil hulle versterk. En ons het dit meer as ooit tevore nou nodig. Jy moet na die tafel toe kom. Jy moet aan die tafel kom sit, en sê, maar dis wat ek het om vandag te bring. Ek weet nie of julle in die ou dae onthou, hoe die mense altyd die groot partytjies gehou het, maar ons het 'n tydjie terug 'n potjie kos vandag gehad, en hoe 'n paar mense het hulle eie potjies gemaak, en vrouens het rys gebring, ander het dit gebring, en elkeen iets gebring na die tafel toe, om dit net lekker te maak vir elkeen, om net saam te kuier. En nou is dit ook tyd dat ons geestelik iets na die tafel moet bring. Jy sien, ons is emosioneel, moet ons aanpas. Ons moet fisies aanpas, ons moet in ons huise bly, ons moet maskers dra as ons uitbeweeg. Ons moet ons hande heeltyd was met sanitasie, en ons al die dinge doen, so fisies en emosioneel moet ons aanpas, maar geestelik moet ons ook aanpas. Want dit wat jy by die kerk gekry het, gaan jy nie meer kry nie. Dit wat jy by die kerk moet uitdeel, by die gebou waar ons saamkoms was, is nie meer daar nie. En ons moet dan vir mekaar daar wees. En juist as liggaam van Christus, na mekaar toe uitreik. En ek wil vir jou vra, bring iets na die tafel toe. Daai een sê jy het 5 broodjies en 2 visse gebring. Bring dit na die tafel toe, die Here kan dit gebruik. Daar's 2 malaatses wat gevoel het hulle was uit hulle eie land, uit hulle eie stad uit gegooi, en hulle hoor van hierdie klomp wagte wat daar buite, soldate wat buite gekamp het van die vyand van die stad. Hulle het so toe geloop, en toe laat ons almal weg. En toe hoor hulle later maar hulle voetstappe, 2 mense se voetstappe het God gebruik om so vrees in daai vyand se kamp te sit. En God het dit gebruik, en hy kan hierdie ding gebruik. Gideon wil met hierdie groot mag gaan in oorlog en hou, God het vir hom sê, nee, mag het minder, en hy gaan met 300 mans, en hy kry die oorwinning wat God vir hom gegee. Wat het jy om te bring na die tafel toe? Ek wil 'n gedeelte lees in Lukas, waar ons hoor van die bruiloft, die maaltyd wat gehou het, sodat die mense genooi was, en hoe hulle nie gekom het nie,
En toe het hy gesê, maar gaan na die straat en toe gaan kry jy die mense. En ek wil hê dat jy saam met my sal lees, terwyl ons dan nog verder gaan na dit. Hy sê, maar hy antwoord hom, dit is in Lukas hoofstuk 14 vanaf vers 16. Hy sê, maar hy antwoord hom, 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. En op die uur van die maaltyd het hy sy diensknegt uitgestuur om vir die genooides te sê, kom, want alles is nou gereed. En hulle het hulle almal eenparig begin verontskuldig. Die eerste het vir hom gesê, ek het 'n stuk grond gekoop en ek moet noodsaaklik uitgaan en om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê, ek het 'n vrou getrou en daarom kan ek nie kom nie. En daardie diensknegt het gekom en die dinge aan sy heer vertel. Toe die eienaar van die huis kwaad geword en vir sy diensknegt gesê, gaan gou uit in die strate en die gangetjies van die stad en bring die armes en die verminktes en krepeles en blindes hierin. En die diensknegt het gesê, meneer, wat u beveel het, is gedoen en daar is nog plek. Toe sê die heer vir die diensknegt, gaan uit op die paaie en na die landings en dwing hulle om in te kom, sodat my huis vol kan word. Want ek sê vir julle dat die een met hierdie manne wat genooi is, my maaltyd sal smaak nie. Ons is almal genooi. En laat ons nie wees dat as kinders van die Here, as liggaam van Christus, dat ons hierdie aanbod verskoning soek, maar wat van dit? Moses het ook verskoning gesoek toe God hom na Egipte land toe wou stuur en hy het gepraat, maar ek hakkel, ek kan nie praat nie. Ons soek so baie keer verskonings, maar ek het vandag vir julle sê, ek dink is tyd dat ons moet begin meer luister na God, wat hy vir jou sê om te doen. Waar jy ook al is, kom na die tafel toe. Deel dit wat God vir jou gegee het met ander. God het vir elkeen van ons deel van hierdie liggaam gemaak en hy het nou meer as ooit tevore nodig dat jy as deel van die liggaam van Christus sal opstaan en 'n verskil maak. Daar waar jy is, of jy by die huis, miskien is jy van die gelukkiges wat nog werk toe gaan en om dinge te doen. Miskien is jy iemand wat heeldag na Facebook kyk en sien hoe die pyn, die hartseer, die onsekerheid, die vrese daar is. God wil jou daar gebruik. Miskien sit jy by die huis en die kinders is gefrustreerd daarso en selfs daar kan die Here jou gebruik om wonderbaarlik met nuwe oë, nuwe dinge uit te kyk en 'n verskil te maak in die mense om jou se lewe, jou familie, jou vriende waarmee jy kontak het. Ek het vanoggend so my pa het nou vandag besluit hulle bel my som op Saterdag altyd Sondagmiddag gebel, maar hy sê toe, man, ons kan mos nou enige tyd bel, want jy's elke dag by die huis so. En hulle het daai geleentheid gebruik om op 'n ander tyd net 'n bietjie te bel met hulle verlang. En ek dink ons moet anders begin dink. Ons hoef nie altyd dinge te doen soos altyd gedoen het nie. If you want to see something you've never seen before, you ought to do things you've never done before. En ongelukkig dink ek het God die kerk gedwing nou om dinge miskien anders te doen. Dat ons nie meer op 'n plek sit waar ons in kerk toe kom nie, maar ons gaan kerk wees. Ons is nie meer 'n organisasie nie, maar ons is 'n organisme. Die liggaam van Christus wat gaan opstyg en 'n verskil maak daar buite. As jy gawe van geloof het, gebruik dit vandag tot eer van die Here en tot opbou van die liggaam van Christus. Miskien jy gawe van wysheid en kennis. Miskien het jy net 'n herdershart wat wil uitreik na mense. Miskien het jy vandag hierdie profetiese hart wat vir mense hoop gee en die woord van die Here wil uitspreek. Gebruik dit vandag. Gebruik dit wat God in jou hande gegee het. Gee dit vir Here. Gee jou lewe oor aan God, dat hy dit kan gebruik. Hou bid om te sê, Here, maar ek soek. Ek dink vandag se tyd ons as kerk sê, as liggaam van Christus sê, Vader, waar wil U my gebruik? Wat kan ek vir U doen? En dit is ons hart dat ons na die tafel toe kan kom. En nie soos hierdie ander mense net verskonings soek van dit of dat. Ons het nie meer verskonings nie. Maar dat ons dit gaan gebruik tot eer en verheerliking vir die naam van die Here. Ek is so bevoorreg, ek vandag vir Lenet Stander gebel, sy werk by Walk Through the Bible. En ek bel haar en sê, hoorie, is daar nie iets wat ons in ons gemeentes, in ons Christense harte kan plaas, heiliglik, wat Walk Through the Bible bereid sal wees om vrylik beskikbaar te stel, dat daar nog steeds geestelike groei, nog steeds toerusting plaasvind. Ek dink reg oor die wêreld gebeur dinge nog steeds, waar hierdie dinge begin oopgaan en waar mense opstaan en 'n toerusting wil gee. En sy sê, jy sal nie glo nie, hulle het 'n kursus beskikbaar gestel, wat vrylik online beskikbaar is, vir mense. En ek wil julle as gemeente, maar ook vir enigiemand wat hierna luister, ek wil vandag uitnooi,
gaan skakel in. Die ding se naam is consecration. Dit gaan oor toewyding. En ek dink daar's nie beter tyd vandag as vandag. En dis kom ons kry weer 'n lewe toegewy is aan God wat hy ons gaan bereik. Die woordjie heiligmaking word altyd misinterpreteer as die man wat met die Bybel onder die arm stap met 'n vroom gesig. Dis heiligmaking. Maar heiligmaking gaan meer as wat dit. Heiligmaking gaan oor om jou lewe stukkie vir stukkie oor te sit in God se hande, dat hy dit kan gebruik. Elke deel van jou lewe sit jy oor in sy hande. En sê Here, hier is dit. Ek gee my tyd. Ek gee my finansies. Ek gee my talente. Ek gee my gawes. Ek gee alles, begin jy in God se hande sit om tot sy wil en sy gebruik te wees. En hierdie kursus is so wonderlik om ons weer te lei om die basiese beginsels van hoe om ons lewe weer toe te wy aan die Here. Hoe om heiligmaking te lewe, hoe om nader aan God te begin beweeg. En ek wil julle as gemeente uitnooi dat ons hier pas saam sal staan. Dit is 5 stages wat deurgewerk, daar's 3 sessies in elke daar's so 'n paar sessies in elke stage, en ek wil vra dat u saam met ons hierdie pad stap. Elke dag na die tyd sal ek ietsie laai, so kyk jy deur die dag en so hier by die aand, dan sal ek net so kort stukkie laai, en indien jy enige vrae deur die dag het, is jy baie welkom om met my kontak te maak. Maar ons sal die skakel van die kursus net aan die onderkant hierso onder aan die YouTube sal jy dit kan kry, en is baie welkom om dit te aan te sluit by hulle. Jy sal sien as 'n gedeelte wat so verduidelik waar dit gaan, en dan sit jy die detail daar binne in, en sodra jy submit druk, dan maak hy die page oop waar al hierdie online sessies is vir u. Jy moet dit asseblief save wanneer jy daar is, en dan kan jy elke dag so toe gaan en hierdie sessies deurwerk. As jy dit vinniger wil doen, maar ek dink probeer 1 sessie 'n dag, net om dat dit insink in die hart en deel kan word van u, en dat ons as gemeente, terwyl ons nou die tyd het, terwyl ons nou in afsondering is, terwyl ons nou miskien baie keer vra het, baie keer onseker is, laat ons dan saam groei, en dat ons dan vandag begin met sessie 1, en later vandag, en dan gaan werk ons elke dag deur, en dan stap ons die pad saam, om ook dan heiligmaking en toewyding om ons harte weer te gee. En ek glo dat wanneer ons toegewy is, dan gaan ons meer na die tafel toe kan bring, en sê Here, mag gebruik my hierso. Gebruik my dit wat ek het, wat ek geleer het hier, en dat ons dit kan uitbeweeg. So ek nooi uit, is vrylik beskikbaar vir enigiemand om dit te doen, so of in ons gemeente is of nie in ons gemeente is nie, is baie welkom om in te skakel daarbey en dit deel te maak van die lewe en saam te groei in die gees. Ek bid die sterkte toe. Ek dink dat ons sit met baie uitdagings. Ek dink dat families verlang na mekaar, en selfs waar ons met mekaar gesels, en selfs wanneer ek met ouers praat, met veral jong kindertjies, dan die jonger kinders verstaan en hulle raak gefrustreerd, en ek wil werklik weet dat ons draai in ons gebede, en ons wens die alle sterkte toe. Ons weet nie wat oor 2 weke gaan gebeur nie, wat ook al gebeur, die Here het 'n belofte gemaak, hy sal daar wees vir ons. Maar kom u na die tafel toe. Ek dink hy het 'n oproep gemaak dat die kerk meer 'n kerk sal wees in die tyd waarin ons lewe. Meer daar sal wees vir ander mense wat hulle dit nodig het. En ons vra dat u spesifiek vir al die gemeentes bid reg oor die wêreld, dat ons werklik 'n hart bly hou by dit wat God vir ons voorgeroep het, en ook vir die gemeentelede, dat terwyl ons nie by mekaar kan kom, dat die band van liefde nog steeds daar sal wees. Reik uit na mekaar en wees daar vir mekaar. En wanneer God vir u vra, wat bring jy na die tafel? Jy is genooi, kom. Die maaltyd is gereed. Dat ons sê, ja maar Here, ek is bereid om te kom, ek sal reg wees om na hierdie maaltyd te kom. Ek sal doen wat u wil hê ek moet doen, en dat ek met vermoedigheid dit sal doen, tot eer en verheerliking vir die naam van die Here. Amen. Kom ons sluit die oë. Vader, baie dankie dat ons net met die wete kan weet dat u is ons God. U help ons en lei ons. En Here, ek vra dat u vandag vir ons net 'n rustigheid sal gee in ons hart, terwyl ons weet u is ons koning. Terwyl ons weet u kom na ons, dat u die tafel alreeds vir ons voorberei, en ek vra vandag Here dat ons na hierdie tafel kan kom met eerstens met vrymoedigheid, omdat ons weet Here, u dek die tafel, maar ons bring ook vandag onsself. En sê Here, hier is ek, stuur my, gebruik my om 'n verskil te maak daar buite. Here, ek wil bid en vra dat u elkeen sal lei, by hulle sal wees, Here. Here, waar ons nie by hulle fisies kan wees, dat die Gees daar sal wees om hulle te versterk. Here, maak ons oë en ons harte oop, dat ons sal weet wanneer daar probleme is, dat ons kan uitreik na mekaar, dat ons vrymoedigheid sal hê om te kan sê, maar hoorie, ek het vandag hulp nodig, help my asseblief, help my waar jy kan, en ek vra Here dat ons daar so sal wees vir mekaar, dat die een die ander sal dra, dat
dat die driedubbele tou sterker sal wees in die band wat tussen ons is. En vra Here die Heilige Gees ons juist sal saamwin soos nog nooit tevore nie. En dat hierdie lied bind us together with cords that cannot be broken. There is only one God, there is only one King. En Here, dis ons belydenis vandag. Ons glo nog steeds in die algemene kerk. Ons glo nog steeds in die gemeenskap van die Heilige Gees. Ons glo nog steeds dat hierdie groep mense kan 'n groot verskil maak. Maar Here, versterk die kerk, Here. Versterk die kinders en dat hulle kan vas staan. Help hulle wanneer hulle swak voel. Wees U hulle krag vir hulle. Daar wanneer hulle gefrustreerd voel, Here, dat U vir hulle uitweg sal gee. Daar wat tekort is, Here, vra ons vandag dat U sal voorsien bonatuurlik in hulle lewens. En ek weet vandag, Here, nog meer as ooit tevore, Here, dat U liefde so groot is dat niks ons daarvan kan skyn nie. En wanneer ons iets nodig het, dan sal die Here U vir ons sê, my genade is vir julle genoeg en ek sal julle dra. En baie dankie, Here, vir al die kindertjies wat U help en vra ook, Here, dat julle met hulle skoolwerk sal help. Here, dis 'n uitdaging wat vir ons toekoms is, die onsekerheid van dit te gebeur. Bid vir ons onderwysers, Here, wat ook soos die kerk met ander maniere dink en anders kyk na skool, vra ek Here dat U vir hulle inisiatief en kreatiwiteit sal gee om 'n verskil te kan maak in die kinders se lewens. En baie dankie, Here, vir elkeen wat in hierdie oomblik opstyg in die okasie, Here, dat regtig opstaan en sê, maar ek wil verskil maak. Ek wil aanpas, ek wil 'n verskil maak. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Well, we're walking down, and I want to introduce you to an amazing room that hardly anybody in the world have ever seen before. It is our workshop. But I had to unlock this because there's a lot of valuable things inside of here. Come on in. Let me show you what's in here. It's amazing. Because we are His workmanship, we're going to use this room to teach you something you'll never forget. Many of the tools in here are the old days. None of them are new. And I want to talk to you about a word which used to be famous in the old days. It's the word consecration. And I want to share with you how consecration can radically change your life for the good and open up rooms just like this room in your life and your experience with God and with everybody else that you never imagined. Consecration, what is it? It's the amount of our unconditional surrender to God. I want to talk about 5 stages that we go through, from foundational all the way to the most advanced. And the further we go in here, the more your mouth is going to fall open. You're going to say, I read that in the Bible, but I never saw that. It's going to open up the Bible to you. When that idea that Jesus taught kind of dawns on you, you can't help but respond. We've been working a long time on this course to make this one of those pivots in your life. You know, that as you look back over your life, and say, when I think back over my whole life, there was only a few things that radically changed me. Our goal for you at Teach Every Nation is that this course would be one of those turning points that you'd always be thankful for.